Mijn naam is Trevor Vester en ik wil graag versies uit Psalm 119 vir julle lees uit die Bijbel 2020 wat in 2020 binnenkort beskikbaar sal wees. En ek lees die eerste 8 verse van Psalm 119. Hoe gelukkig is mense wie se levenspad onberispelijk is en wat die weg van die Heer volg. Hoe gelukkig is hulle wat sy bepalings nakom, wat hom met hulle hele hart soek, wat ook nie onrecht doen nie, maar net sy paie volg. U het self die opdragte gegee, sodat mense dit noukeurig sal nakom. Ach, was my lewenspaie maar standvastig, sodat ek die voorskrifte kon nakom. Ek sal dan nie beskaamd staan, terwyl ek op al die bevele let nie. Ek loof u met 'n oprechte hart, terwyl ek u regverdige beslissings bestudeer. U voorskrifte sal ek nakom, moet my toch nooit in die steek laat nie. Hoor die woord van die Here.